Halleluja. Here is groot. Amen. Mag ons net sien hoeveel God vir ons gegee het en dat ons dit kan geniet. Sê vir jou buurman, ons moet die lewe geniet. Halleluja. als hoe 60000 kan saamkom en so 'n interessante balletjie wat nie rond is nie kan geniet. Ehm um, ja, hoe veel te meer, hoe veel te meer, hoe veel te meer wat ons kan juig. Ja, haleluja. En uh, ek was uh, interessant gisteroggend geweest en toe onthou ek net wat ons gebid het so 'n goeie juig, juig, juig. Oor die 20 jaar terug. Nee. Minar op Nailwell Hill. En uh wat ek net ervaar het wat die Here vir my sê, daar gaan 'n stadium wees want ons gaan kerk hou by die kerke. Dit klein gaan wees met die herlewing wat kom. Die ja, ouens sal kerkie in die stadiums. En ehm um, da gaan nou moet beheer te wees dat hierdie ouens kan op 'n Maandag kom, daai ons op 'n Dinsdag, daai ons kan op 'n Woensdag kom. Want die herlewing gaan so groot wees. En ek weet ek ek weet God het dit gesê daai dag. Onthou my belewenis. So my broer, my sussie, kom ons bid, kom ons vertrou die Here. Amen. Dat daai dag, ken a nation, ken a nation be born in a day. sê God deur Jesaja. En ja, dit is moontlik. Dis moontlik. Selfs die tegnologie is daar om God se God se doel te dien aan die einde van die dag. Daar was baie rabbi's wat in 'n kind se hand kan wees, ewe skielik net wat in ons van ons mense, se daardie toe ons nou so jonk was, nie daar was nie. Maar vandag gesê soms so in die hand. Maar net so gaan daai woord wat deur die Gees gespreek gaan word, net so in die hand wees, net so in die hand wees. Amen. Mag dit so wees. My weekwoord uh, kom van Titus, ons het gepraat oor en vanuit hom Tematius en van die Tessalonisiense vandag is dit Titus en ek wil 'n gedeeltetjie met u deel. Ek wil begin met daar sê 1:1. Paulus, 'n dienskneg van God en 'n apostel van Jesus Christus volgens die geloof van die uitverkorenes van God en die kennis van die waarheid wat na die godsaligheid is in die hoop van die ewige lewe wat God wat nie kan lieg nie van ewigheid af beloof het. En op die regte tyd sy woord bekend gemaak het deur die prediking wat aan my toe vertrou is oorheenkomstig die, die gebod van God ons verlosser. Wat 'n <coughs> introduksie, né? Nooi jy ja, toe. My broer en my suster, hoe identifiseer jy jouself? Ek wil sê mag jy so jouself kan identifiseer nie eers as 'n ingenieur nie eers as 'n dokter nie eers as 'n as 'n onderwyser maar eers as 'n dienskneg van God. Amen. En sê dit vir jouself, spreek dit oor jouself. Dat jy vir jouself kan sê, ek is 'n dienskneg van God. Kom ons sê ek is 'n dienskneg van God. En dat soos wat jy dit spreek, sal Heilige Gees vir jou wys hoe om een te wees. Maar spreek jou identiteit, dis eersens wat ek wil sê. Dit mag ek en jy, dit wat die vyand vir jou kan sê, dit wat die vyand vir my kan sê oor onself, dit wat omstandighede kan sê, dit wat selfs mense kan sê oor jou. Hoekom kan ons dit baie keer soveel meer aantrek as dit wat God oor ons sê? Maak seker jy laat toe dat Vader God wat hy van jou sê, wat jou Pa van jou sê, glo dit heel eerste. Kom sê ek sal glo wat my Vader van my sê. OK, en jy in jy glo dit nie omdat jy omdat jou omstandighede altyd so sê nie of jou emosies so voel nie of wat ander van jou gesê het nie. Jy sê dit omdat jy respekteer vir wat God sê. Sou fakket nou aanvanklik so 100% glo. Hoe sê hulle, jy spreek dit totdat jy dit glo. Geloof is uit die gehoor, gehoor uit die woord van God. So soveel goed wat jy moet spreek is nie omdat jy dit glo nie. Soveel goed wat jy vanuit die woord moet spreek is omdat jy dit nog nie glo nie. Want geloof kom uit die gehoor gehoor uit die woord van God. So as ek die woord van God op my lippe sit vir al die gedeeltes wat ek nog nie glo nie. Dan sit ek dit daar sodat ek die woord kan hoor, sodat ek aan die einde van die dag dit kan glo. Romeine 10 vers 17, né? Mag dit dan so wees. En dit is in daardie proses my broers en sus wat die woord van God die wapen is waarmee ek staan dat as jy vrei kom, enself die skrifgie wil aanhaal en sê so en so en so en so en so en die dinge werk mos so en die dinge werk so dat jy kan sê daar staan ook geskrywe daar staan ook geskrywe en in die woord is jy veilig in die woord is jy veilig want die woord werk soos wat ons duisend maal gesê het ja die skrif sê ons alles sal geskik word maar die woord van God sal staande bly Hoekom is dit dat daar soveel so, so maklik woorde kan wees wat jou so skud, wat jou so kan seermaak, wat jou so kan teleurstel, wat jou so diep kan kan hier binne iets aan met aan doen. Kom ons kies vanmôre om te sê, daar's niks wat my so kan aanraak soos die woord van God nie. Eet die woord, my broer en my susters net die eenvoudige woord, net die woord in eenvoudigheid, in eenvoudigheid, in eenvoudigheid. Jy sal hom glo aan die einde van die dag. Jy sal dit glo van die woord gaan werk. Jy sê die woord binne, hy gaan werk. Skrif sê die woord sal nie leeg tot my terugkeer nie. Maar waar is die woord wat nie leeg sal terugkeer nie? Waar is daai woord wat vervul moet word? Maak seker hy's hier binne, want die woord Daar en die woord, daar en die woord en daai een en die woord en daai een. Hulle sal, dit sal vervul word. Dit sal nie leeg terugkeer tot God nie. Maar as in jou die woord nie leef nie, wat terugkeer is leeg. Wat terugkeer is leeg. Wat môre daar is, is leeg. Maar môre is daar soveel van wat in die hemel is, wat in en deur jou lewe vervul kan word. Daar is soveel van God se hart wat in en deur jou lewe vervul kan word. Soveel van God se droom, soveel van God se begeertes deur wat môre deur jou vervul kan word. Hoe? Here, jy toelaat dat die woord ryklik in jou woon. Want die woord is daar en dit is om God se hart, God se begeerte, God se droom te vervul. Sê dit daar, want een of ander iets gaan vervul word. Sit jy die negatiewe woorde daar. Daar sal vervulling wees van daai negatiewe woorde. Sit jy nie die feit daar. Daar sal feit wees. Die stryd, daar sal stryd wees. Daar sal stryd wees, maar 'n woord gaan werk in jou. Mag dit die woord van God wees. Want net op die woord van God kom die Heilige Gees en hy vat daai woord en vervul dit. Die Heilige Gees sal geen ander woord vervul nie. Prys die Here dat ons ook gedoop kan word in vuur om te sê Here vernietig daai woorde wat vernietigende vuur is daai vernietigende vuure wat in my kan brand. Jy veg vuur met vuur. Daar's so 'n beginsel wat die ouens ook sê. Na buite rondom fisiese vuur. Nou ek sê kom ons veg vuur met vuur. Kom ons sê ek veg vuur met vuur. mag dit sou wees met die vuur van die Heilige Gees. Dat jy se nie vuur die mense sal sien die een saam met wie jy stap. Soos met daai vriende, en nie vuur het hulle gesien wie is die een wat saam met die diensknegte van God gestap het. Amen. Jesus. 'n Dienskneg van God en 'n apostel, apostel ou die Griekse woord beteken jy is gestuur, 'n gestuurde van Jesus Christus. Jy is gestuur. Jy was hier om jou hart vir God te gee en nadat jy jou hart vir God gegee het, is jy 'n gestuurde, my broer, my suster. Volgens die geloof. Nou daai volgens in 'n paar vertalings kom dit neer op ter wille van. Ander vertalings sê sodat. Basies volgens die roeping, volgens die roeping daarom is jy gestuur en daarom dien jy die Here. As iemand wat die, die Here dien en deur hom gestuur is, Dis vir 'n sekere rede, op 'n sekere manier, volgens die geloof van die uitverkorenes van God, dat die geloof kan groei. Ek is gestuur sodat geloof in ander kan groei. Jou lewe moet maak dat mense meer in God glo. Jou lewe moet so maak dat mense besef God is daar. God is daar. Dan moet 'n God wees as ek na haar lewe kyk. As ek na haar geloof kyk, as ek na haar standvastigheid kyk. As ek na haar vlak van vergifnis wat sy bereid is om te vergewe kyk. As ek na haar nederigheid kyk. Nou ja, as ek hierdie goed sien, sê ek ag Here help my. Ek weet nie van julle nie, maar ja. Mag God ons help deur sy gees om dit te kan leef. Maar soos ons geroep, my broer, my sus, sodat die mense meer in God sal glo. Daar is soveel mense, daar is soveel omstandighede wat kan maak dat mense sal sê: "Hiersou is nou die rede hoekom ek nie in God glo nie. Hiersou is nou die rede hoekom ek sê God bestaan nie. Hiersou is die rede hoekom ek sê God is nie 'n god van liefde nie." Maar jou lewe moet die rede wees van daar is 'n rede wat vir my sê God bestaan. En mag hulle die vanger na jou wys en sê: Hy is die rede dat my wat my laat twyfel oor hierdie feit dat ek sê God bestaan nie. Daardie ou se lewe krap aan my siel en sê vir my ek moet God eintlik dien. God het sy alles vir my gegee. God het my vergeef. Dit is genade vir my. Dit is 'n droom vir my. Dit is 'n roeping vir my. God het opgewond hy hy glo nie myself waar ek nie myself glo nie. Daai man krap aan my siel oor hierdie dinge. Mag jou lewe die vlees in daai ander man se siel irriteer. Hallo. Maar dat hy in sy hart sal weet, daar's 'n God van liefde. Daar's 'n God wat in my glo. Amen. Gestuurde van die Here, dienskneg van God, sodat hy geloof vir die uitverkoning sal sal groei en die kennis van die waarheid wat na die godsaligheid is. Daar's 'n kennis my broer my sus, die word sê op 'n ander plek die kennis maak opgeblase. Hoeveel meer, hoeveel meer inligting, hoe meer opgeblase. Hoeveel ouens selfs in die prediking. Ek bedoel jy druk hom net die knopie. Dan het jy 300 predikers. Virdjie en daar nou kan 300 restaurante wat weet is wat fantasties is maar jy moet weet waar God gesê het waar jy moet eet en eet jy oral elke dag dan dan alwas die kos fantasties van al die restaurante gaan jy verstik gaan jy siek word dit voe vir ons nie dit kan nie wees nie dit klink weird Maar kom ons weet net, wat is dit wat God vir ons nou gee? Hallo. Dis wat God onelkeen roep op 'n sekere manier in die liggaam. Hierdie deel het meer van dit nodig, daai deel meer, daai deel meer. Ah, hallo. Elkeen volgens 'n spesifieke hoofbehoefte sodat elkeen kan funksioneer in die roeping wat God vir elkeen gegee het. Amen. Maar God ons help. Die kennis van die waarheid jy wil as kennis maar my ons probleem is as ons hierdie woord vat as ons hierdie woord vandag hoor as ek dit nie saam met die gees vat nie my broer my suster is dit nie kennis van die waarheid nie dit is inligting en ek kan selfs opgewonde wees oor inligting o oh, die hel het al die inligting van hierdie woord die inligting maar daar's niks wat hulle aanraak nie Mag jy meer as inligting hê, soos wat die Satan het. Want het jy inligting, het jy maar net wat die Satan het. Maar mag jy die kennis van die waarheid hê wat tot die godsaligheid lei. Die kennis en daai kennis onthou hoeveel keer sê ons selfs as jy woord praat van om God te ken, gnosisko, die die Griekse woord dan bedoel dit met 'n intieme ken. Dit is 'n verhoudingsken. Dis kennis in die konteks van 'n verhouding. Jy ken die president van Amerika en jy ken jou vrou. Jy ken jou man, maar jy ken albei op 'n verskillende manier. Hallo. En daai ken mag kennis as jy die woord kennis sien, jy altyd lê in die verhouding in. Dat kennis jou altyd dieper in 'n die verhouding vat. Mag die kennis van jou woord van die woord vir jou 'n begeerte gee om dieper met God te gaan. So wanneer jy die woord lees, Maak seker jy sê Here ek wil U ken. Ek wil meer van U ken. Want God is so gereed om meer van homself aan jou te openbaar my broer my sus. Hy is so gereed om meer van homself aan jou te openbaar. Ons moet met mekaar. God kan alles net so neergesit hê dat ons alles van hom weet, alles van hom ken, alles van hom verstaan. Hoekom het hy nie? want hy soek 'n verhouding om al die inligting te hê, betjie ken jy te verhouding nie. So daarom wil God vanuit 'n plek van jy wat hom soek sy aangesig. Jy wat met die woord saam met hom sit, die Heilige Gees maak dit vir my oop hierdie ontdekkingsreis om te ontdek tot en alle alle ewigheid die grootheid, die lieflikheid van ons God. Amen. Daarvoor is jy geroep. Dit is hoekom so jy bestaan. En dit is die ewige lewe jou aan 173 dat hulle u kan ken in die een wat u gestuur het om u Vader in die seën te ken die ewige lewe sit ewigheidskwaliteit vanaand môreoggend môre deur die dag in jou lewe deur het jy in kyk in wie God is deur het jy die woord vat en sê Here ek wil meer van u leer ken wie is u hoe sien u die saak nie net God se opinie nie inligting oor God nie maar hoe sien u die saak hoe wat is u hart rondom hierdie saak Wat is jou pa se hart oor hierdie saak? Amen. Mag God jou help, mag God my help. Die kennis van die waarheid. Hierdie kennis oor verhouding. En hoe meer ek in die verhouding inkom, is dit daai waarheid wat my aanraak. En die woord vind ek God vind ek dieper kwaliteit verhouding met God vind ek ewigheidswaarde wat sal bly tot in alle ewigheid maar omal ek vat die woord en hy raak my aan hy maak my vry die waarheid sal jou vry maak hy maak my vry van dit wat my vashou wat my in 'n plek het dat ek nie kan vorentoe gaan in dit wat God vir my het nie Maar die waarheid sal jou altyd vry maak want in die senterpunt van die waarheid sê God ek is die waarheid ek is die waarheid. Vat jy en glo jy die waarheid? Te maklik glo jy ander rubbish. Te maklik glo ons. Man die verlede nou meer, nie meer in Jesus naam. Het ons ander rubbish geglo. Van wat iemand van jou kan sê of wat jy van jouself sê. Of wat jou omstandighede van jou sê, wat jou swakhede, wat jou foute van jouself sê. Selfs ongelukkig ook wat jou suksesse van jou sê. Donk verfok ons daai's wat die sukses sê van my. Mier, nee, kom ons vat die waarheid wat hy van my sê, daai sukses gaan jou nie vrymaak om môre suksesvol in God te wees nie. Maar die waarheid gaan jou vrymaak. Die waarheid gaan jou na die plek sit. Maar vat jy die waarheid, gaan God manifesteer in dit. Glo jy aan 'n rabbies, een of ander gees gaan in dit manifesteer. Maar vat jy die waarheid, God gaan in dit manifesteer want hy is die waarheid swerg glo ek, ek om twak van Patrick. En dit wat ek glo van hom gaan 'n gees manifesteer wat ons verhouding op 'n sekere manier gaan versuier. En waar ons mekaar mekaar verseker gaan seermaak. Wat in dit wat ek glo, glo ek nie die waarheid oor hom nie, maar dit wat ek glo kom vanuit 'n ander gees. And you all know what that spirit is saying, he will rock up. Jy eer wat daai ander gees sê van Patrick en daai gees sal opdag want jy eer hom. Jy eer wat daai ander gees van jouself sê. Daai gees sal opdag want jy eer hom. Jy praat sy taal. Maar praat God se taal. En eer wat God sê en God sal opdag. Die gees sal daar nou wees wat jou inlei vir die beste. Amen. Ons kan hom net hier eintlik amen sê, maar asseblief, kom ons vat dit. Amen. Die kennis van die waarheid wat na die godsaligheid lei, godsaligheid wat in die lewe se word. Waar jy salig in God is, dit wat goddelik is, dit wat nie net aardse vleeslik is nie. Praat nie van so 'n spiritual nie. Maar dit wat kwaliteit is, dit wat goddelik is. Dit wat mooi is, dit wat dit wat hy vir jou wil hê wat in god is kan in jou kom dat jy goddelik kan optree die kennis van 'n verhouding nie net informasie van die waarheid wat jou vrymaak waar jesus dit manifesteer sodat jy aan die einde van die dag soveel meer van god in jou gesien kan word ons het hom amen agj met tog 'n amen asbief Hoekom? Dit is alles in die hoop van die ewige lewe, in die hoop van die ewige lewe. Hy is die lewe, my hoop is in God want God is die hoop. Ons praat hierdie jaar oor daai jaar woord. Dat ons glo God wil sy kerk in die nasies wil hy hoop gee, 'n standvastigheid gee, 'n vaste vertroue gee. Hallo. Want dit is van hierin geloof kan uitstap, maar jy kan nie uitstap as dit nie van 'n plek van hoop is nie teveel ouens die geloof Hebreë 1:1:1 nê Hebreë 11:1 Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Maar daar kan nie geloof wees wat 'n vaste vertroue is as ek nie eers hoop nie. Maar wat hoop jy? Wat se so hoop werk in jou? Christus die hoop, die woord wat die hoop is. Daardie hoop hier binne. Vanuit daardie plek kan jy in geloof uitstap. Maar dan moet jy dit eers vat, Christus. The hope of glory. Die hoop vir 'n ewige skoonheid, die hoop vir 'n pragtige lewe. The hope of glory. Glorie is God se skoonheid, God se mooiheid. Die mooiheid in die lewe waarin God teenwoordig is. Daar's 'n hoop dat jy die mooi sal sien. Môre. Daar's 'n hoop wat jy kan sien môre wat dat God lieflik is, dat God genadig is, dat God vir jou is, dat God daar is skoonheid in hom is. Wat jy eintlik nie altyd die woorde gaan hê om dit te sê nie, want jou woorde is te min om hom te kan beskryf in wie hy waarlik is. So as ek vasgevang kan word deur God se skoonheid en dit is wat aanbidding doen wanne jy God kan aanbid en al hoe meer hom kan aanbid is dit wanneer God se skoonheid God se liefde jou arresteer God se vrede jou alles teer sy goedheid jou arresteer sy goedertuie en hy sy vriendelikheid sy lankmoedigheid jou arresteer dan vang die mooi van die lewe jou wanneer jy God kan aanbid in gees en waarheid kom ons sê die mooi van die lewe kan my vang wanneer ek God aanbid. Ten spyte van wat jy deurgaan. Nie net dankie sê wanneer dit goed gaan nie, maar dankie in alles, in alles, in alles dankbaar. Want God is altyd vir jou. Ons is nie geroep om God te evalueer. Want ek moet eers kies om hom te evalueer voordat ek kies om te sê ek wil verstaan wat gebeur. Om te verstaan wat wat gebeur, moet ek God evalueer in sy motiewe, in wat hy doen, hoekom hy dit doen en so ek sit al klaar op 'n verkeerde plek nog voordat ek dan sê ek wil verstaan. Daar's 'n verstaan wat my dieper in verhouding lei en daar's 'n verstaan sodat ek dit logies kan uitredeneer. <laughs> en jy gaan God nie kan logies uitredeneer. Daarvoor is hy jaloers te God, want hy soek dat jy 'n begeerte het na hom. So om te verstaan is nie om jou frustreer te maak nie, my broer, my sus. Om te verstaan is nie om jou frustreer te maak nie. Om te verstaan is sodat jy begeerte het na meer van hom. Soos nee, met mekaar. God wil jou 'n verstand gee. Al God wil jou die kennis gee sodat jy meer van hom soek. Sodat jy nader aan hom kom. Dat in daai kennis jou vrymaak van ander robbies om nader te kom. Nie sodat jou logiese denke nou sin maak nie. Want hmm, nie natuurlike mense nie dinge van God nie aan nie, sê die skrif. Maar ons het die sin van Christus. Ons het God se logika. Kom ons sê ek het God se logika. Dit beteken we have the mind of Christ. Ons het die sin van Christus. Ons het God se logika, my broer, my sus in my gees. Soos wat God na die saak kyk, soos wat God voel oor die saak, soos wat God oor dit redeneer, ons het die vermoë om dit uit te vind. Maar hoe God oor die saak redeneer, beteken nie ek gaan dit no wendig verstaan hoekom hy so redeneer oor die saak. Hallo. En dis waak jy 'n bietjie geloof nodig het dan. Kennelike geloof. Wat net sê dis oukei. Okay. Want God God me lief, God is vir my nie die beste. Ek verstaan dit nie maklik nie. Maar ek hoor wat God verstaan. Ek hoor hoe hy dit sien hier in my gees. God sê jy het dit. Daar binne jou jy het dit om te verstaan hoe die pa van die heelal hoe hy redeneer en hoe hy dit verstaan. Dis klaar in jou. Maar jy in die Heilige Gees vra en die woord vat om jou siel in lyn te kry en jou gemoed te vernuwe en jou emosies gesond te maak en jou wil te onderwerp aan dit wat in jou gees is. Nie, gaan jy dit nooit ontdek nie. Amplified elle kan dit mos nou almal sê we have the mind of christ and we do hold the thoughts the feelings and the purposes of god sê die amplified in jou gees his thoughts his feelings wat voel jou pa vanmôre his thoughts his feelings and his purposes you have it jare klaar daar binne is in jou gees daarom aanbid God in gees en in waarheid. En daai gees is eerstens kleinletter saam met die Heilige Gees hoofletter. Vanuit daai koneksie. Maar as die siel wil aan die Here, my broer, my, broe my sê soveel kere, as ons dan die, as jy die woord wat dan s'ie dan dan is emosies vol so of jy gesien. Want dit is so vinnig wat ons nou en 'n slaapie kon ingaan of my kop in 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 my gemoed wat ek in ander goede kan dink. So my gemoed kan so vinnig in ander goede dink, nie konsentreer nie. My emosies kan so vinnig op 'n ander plek wees. My siel hou nie van jou woord noodwendig nie. Maar jy dissiplineer jou siel totdat jou siel uitroep na God. Né? Daarom, soos wat ons duisende keer gesê het, van uit jou gees praat jy met jou siel. Die donkie kan nie dit doen nie want hy het nie 'n gees om met sy siel te praat nie. Hy is net siel in 'n liggaam. Maar jy, as die kroon van die skepping, jy in wie God van sy gees ingeblaas het, met jou gees praat jy met jou siel siel, waarom is jy onrustig? Hoop op God. Hom sal jy nog glo. Elke keer wat jy daai lieder sing, bless the lord o oh my soul. We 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 sing. Dis jou gees wat sing. Aanbid God in gees en in waarheid. En gees sê vir. Zing. Bless the lord o oh my soul. My soul because my soul belongs to my spirit. So I tell my soul, me as a spirit tell my soul to worship God and to bless his holy name. So preek vir jou siel. Preek vir jou siel bietjie. Tu siel kan net oggendmiddag aand praat nie. Wat hy voel, wat sy opinie is. Maar preek 'n bietjie van jou vir daar vir vir, vir daai siel. Vat die woord en preek vir hom. Sy want, want vanuit jou gees waar jy nou preek vir jou siel hier binne the thoughts the feelings the purposes of God is daar die logika van God is in jou gees en vanuit die logika van God wat in jou gees is praat met jou siel hy sal nie jou net veroordeel hy sal nie jou net in veroordeling bring in performance in bring nie wanneer jy vanuit die logika van God wat in jou gees is praat met jou siel nie nee hy sal siel aanraak en 'n lyn bring dat die stryd nie die hele tyd is tussen gees en siel en vlees hier binne nie vlees teen die nie, gees gees teen die nie, vlees maar dat jy op 'n punt kan kom so wat Dawid sê my vlees verlang smag na God mag ons op daai punt kom amen vanuit daai hoop kan jy beweeg my broer my sus uit op die regte tyd sy woord bekend gemaak deur die prediking. Hy het sy woord bekend gemaak. My broer, my suster, vir my vlees word die woord nog bekend gemaak word. Daar's nog baie woord wat aan jou bekend gemaak moet word om jou toekoms te kan leef, om môre, om volgende jaar in God se wil in te beweeg. Is daar nog woord wat bekend gemaak moet word? Hoekom kom ons bymekaar? Hoekom sê die skrif hulle kom bymekaar en hulle die woord gedeel. Die woord gehoor. Hoekom het die apostels met gepraat baie keer met 3000 baie keer met 'n hele paar duisend. Hoekom het Jesus met hulle gepraat want dit is 'n woord wat bekend gemaak moet word vir dit wat môre gaan gebeur. Jy soek die ekstra olie. Wyse maagd. Jy is stupid nie. Jy is nie dwaas nie. You're not a fool. Fool is virgin. Hoekom is jy nie 'n fool nie? want jy gaan vandag sit met die woord. Want jy kan bid dat die Gees jou vervul. Hy praat ons van hulle moes die olie gaan koop het, né? Die olie. En ons sê dis die Heilige Gees. Maar hoe gaan daar meer van die Heilige Gees in jou wees? Dit gaan nie meer van die Heilige Gees wees as daar nie meer van die woord is. Want die woord, want die Gees kom op die woord. Die Gees kom op die woord. Dit werk saam. Nie woord nie, dan nie Gees nie. Hoe daai een man gesê, ja? een van hierdie groot manne wat sy lewe gebring het just the word you will dry up just the spirit you will blow up the word and the spirit you will grow up onhou dit ook Hallo dit gaan nie anders te werk nie want Heilige Gees beweeg op die woord. Heilige Gees praat nie uit homself nie. So het jy nie die woord daar nie. Heilige Gees gaan nie praat in jou nie. My Heilige he ek is wil met jou praat. Maar hy gaan jou praat, met jou praat, die woorde van Jesus. Hy gaan in namens jou die woord lees nie. Hallo. <laughs> maar hy gaan jou vir jou oopmaak die woord van God en hy gaan jou herinner aan die woord van God. Daarom As jy wil hê he, Heilige Gees moet in jou werk, as jy wil hê he, Heilige Gees moet in jou beweeg, as jy wil hê he, Heilige Gees moet die ereplek hê en sê vervul my met u Gees, Here. Skep die platform met die woord vir God om te werk, want soos wat jy die woord in jou sit, beweeg jy terug sy opinie nie myne nie, sy waarheid nie myne nie, sy perspektief nie myne nie. nie. Same manier van sien, nie myne nie. Sy strategie nie my nie. en jy beweeg terug sodat die gees hier kan die plek hê en nie jy nie. En so skep jy vir hom die platform in plaas van jy jou eie platform wat jy skep in jou eie belewenis, opinie en wat ook al. Dis 'n voordeel. Wat 'n voordeel. Dat God jou die geleentheid gee om vir hom 'n platform te beskik te skep hy die platform van die heelal my broer my sus. My begeer dat jy vir hom 'n platform skep in jou hart en jou lewe. Hy wil daardie platform hê. Al het hy die platform van die heelal man. En afkyk in die skepping in sê die skrif. Wat hy afkyk in die skepping. Hoe groot is jou God? Wat daardie fantastiese groot God wat sê ek wil hy ek wil 'n platform hê in jou hart. Ek wil 'n platform hê in jou hart. Jesus is die platform, my broer, my suster, maar as jy hierin nie inkry nie. Watse platform moet jy daar wees? Daar gaan 'n platform we wees vir jou vleesies. Daar gaan 'n platform vir ander geesies. Vir daardie gees van verwerping gaan daar 'n platform wees en verwerping gaan praat want hy het die platform om te praat. Hy het die reg om te praat want jy het vir 'n platform geskep met die woorde wat jy glo, die woorde van verwerping, die negatiewe woorde, die frustrasie woorde, die irritasie woorde, al daai woorde dat hy gaan ek gaan nie dat hierdie irritasie irritasie hierdie frustrasie hierdie feit in my ek gaan nie dat dit 'n platform skep vir duiwels nie. Ek weier dit in Jesus naam. Amen. So kom ons skep met die woord 'n platform vir God. Want wanneer jy 'n platform skep, verstaan jy nie noodwendig wat op die platform gaan gebeur nie. Hallo. Maar as ons 'n woord het, dan dan wil ons dadelik verstaan wat gebeur. En ek ek bou nie die platform as ek verstaan wat God wil doen op die platform. Dit kan nie so werk nie. As ek God eer, as ek hom vertrou. God is pleased when we come by faith. Hy word tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. En die grootste beloning is sakingwordigheid. Hy word tot God tot 'n punt kan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Die grootste beloning wat God jou kan gee is sy teenwoordigheid. Glo wie hy is en weet dan God sal jou beloon dat die een wie jy glo wie hy is sal opdaag. Maar glo jy hy so en so en so en so, hy sal opdaag wat so en so en so en so, maar dit gaan nie God wees nie. Dit gaan 'n ander gees wees want jy glo dat hy is so en so en so en so en so en so en, altyd net, altyd net en, neem, en so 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 en Maar dit gaan nie God se gees wees nie. Maar daai gees is nie daar om met jou verhouding te vir 'n fantastiese toekoms nie. Daai gees sins daar om saam met jou te droom nie oor wat môre voorlê nie, soos 'n pa en 'n kind. Verstel is om veronderstel is om te kan doen. Hallo, is ons nog met mekaar? My broer, my sus. Dit is so belangrik dat ek dan met hierdie woord die fondasie bou, die fondasie bou. Hallo? Want dit wat jy glo wie jy is, daardie een sal opdaag. Dit is wat ek glo van God en dit is waarheid. En dit is hoe God hom sal manifesteer in my midde. Maar hierdie stuk wat ek glo, wat ek klop rabbies is, rabbies sal manifesteer in my lewe. En jy sal dink maar ja, ek sien dit. Dis wat ek glo wie God is en ek het die bewys daarvan in my lewe om nog meer besluit te word. Geloof deur geloof oorwin jy die wêreld. Deur geloof is jy gered. Deur geloof is die oorwinning. Daardeur geloof sal jy behaag, sal God behaag. Deur geloof sal jy regverdig gestaan deur hierdie geloof wandel. Ga. En geloof is Ek besluit om te respekteer wat God sê en ek vat wat hy vir my sê en ek gaan nie stry daarteenoor nie. Klaar. Dis geloof. Amen. Dis ons met mekaar. OK. Ek gaan ons skiep beklon godtjies. Ons het al eentjie hier of twee keer gepreek oor die feit van dat hy hele paar plekke sê. Vers 13, Titus 1 vers 13. Hierdie getuienis hierdie getuienis is waar. Daarom moet jy hulle skerp bestraf sodat hulle gesond in die geloof kan leef. Hm, Skerpe bestraf. Wat laas het iemand jou skerp bestraf? Hm, hm. Ek like niks van sulke goedjies nie. Nee, dankie. Nie vir my die waarheid in liefde. Maar Jesus het 'n paar woorde van wat hierdie Paulus vir Titus sê. En sê Timoteus ook sulke klomp goed gesê. Maar wat hy vir Titus sê, hoekom sodat die persoon gesond kan word. Skerp bestraf. Gaan ons sê die dokter het die pasiënt skerp bestraf. O, daar was 'n skerp bestraffing van die dokter. Jy sal nie glo nie. <laughs> maar die pasiënt het geweet, hy het geglo. Hallo, hy het geglo die bedoeling van die dokter. Hulle beduling van die dokter geglo, daarom is hy bereid. Al moet hy narkose gaan en so beheer verloor oor sy liggaam. Dat hy in narkose gaan en hierdie dokter gaan nou kan doen wat hy wil. En as hy droog maak, is dit nou maar dit jy glo hy gaan nie droog maak nie. Jy glo hy gaan net klop robbies los in jou liggaam nie. En jy glo dat gaan nie ander infeksies in jou liggaam inkom wanneer hy sny nie. 'n skerp bestraffing. Hallo, hierdie skerpe straffing. Jy weet, dit is sodat jy gesond word. Sodat jy gesond word. Daar's niks so skerp soos die woord nie. So daai skerp bestraffing is dat jy die skerpheid van die woord kan toelaat om uit te sny wat my kan vernietig, uitesny wat my verder siek kan maak, uitesny wat daai sekondêre infeksie kan bring, uitesny wat daai gangreen kan bring, uitesny sodat my beenie hoef afgesit te word, uitesny dit wat nie van God af is nie. En o, ons is nie opgewonde oor 'n operasie nie. Verseker nie. Maar ons weet, wat is die doel? Die doel sodat hulle gesond in die geloof kan wees dat jou geloof gesond kan wees. En dan 'n hele paar ander plek het, daar's nie nou tyd nie. Wat hy praat van die gesonde leer van God. Die gesonde woord van God. Maar as ek na die woord toe gaan met performance, as ek met na die woord toe gaan en hierdie oh, goed moet ek verander, hierdie goed moet ek reg en en beteken dan kan jy wegloop en jy voel skoon misluk. Nee, ek seker. In die verlede. OK. Wat ek vir jou sê, my broer, ek lees die woord nie omdat ek altyd opgewonde is daaroor nie. Jy gaan vir operasie, nie omdat jy opgewonde is oor operasies. Ag. Ek wens ek het weer tyd vir operasie. Maar jy maak hier niks nie, jy's gesond, maar jy wens jy kan weer gaan vir operasie. Wat's se rabbies? Hallo. So daai skerp bestraf Jy is nie opgewonde om dit te kry nie. Maar Here, as u iets in my sien, as hy die daai dingetjie hierso sit. Hallo, by die ore gaan en wat hierso op, op die lyf gaan, né? Stetoskoop, so iets. Hallo. Laat God dit maar doen in sy liefde. In sy liefde. Jy weet nie, baie keer is dit net God wil met jou gesels met die woord. God wil intiem met jou wees. God wil sy hart gee. Partykeer wil hy jou strategie. So partykeer is dit net pa wat met jou tyd wil spandeer en dit geniet. Partykeer is hy, dis die CEO, is hy is die baas, wil hy vir jou sê wat moet gebeur nou en wat gaan nie gebeur nie. Partykeer is hy die dokter wat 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 ewes skielik 'n diagnose maak en jy het nie voor die tyd besef jy het hierdie siekte of jy het hierdie probleem of jy het hierdie infeksie nie. Maar jy gaan hom toelaat as 'n dokter. So partykeer gaan hy homself manifesteer as dokter, partykeer as koning wat net doen dit of jy verstaan en of jy nie verstaan nie. Partykeer wil hy net as vader sy hart met jou deel, partykeer wil hy net as vriend daar sit. Partykeer wil hy as herder net jou net beskerm en jou verbye lei. As 'n skaapie verbye die robbes, verbye waar die wolf en die beer is. Hallo. Laat hom weet wie hy wil wees môre in jou lewe. Môre wil hy dalk dokter wees of môre wil hy net pa wees wat by jou kom sit. Laat hom wees wie hy wil wees môre. Hallo, kan ons God daarvoor vertrou my broer, my sussie en as daar woede in my opstaan en as daar dit en as dit dat dan dan al ons van die goedjies uit. Maar die narkose is wanneer hulle sê wanneer jy nou nie eintlik veel van en sê het nie wanneer jy onder narkose is. Jy het redelik mos nou oorgegee. Hélou swem. So, laat God maar toe om baie klein so 'n bietjie narkose te gee. Onder narkose het jy gaan jy nie veel sê nie. Jy gaan stil bly. Dink ek, baie keer praat ons baie twak, het ek al gehoor. As hulle so uitkom uit die narkose uit. Maar Ag ag jy hoor wat ek sê. Skerp bestraf sodat wat sodat hulle gesond kan word. Gesond kan word in wat hulle glo. Want jy kan siek wees in wat jy glo. Wat jy glo kan jou siek maak. Wat jy glo in daai negatiewiteit kan jou siek maak en dit kan jou siel siek hou. En jou liggaam so sla aan die hele tyd. God se word sal jou gesond maak. Maar dan is ek oop vir daai operasie. As ek in performances dan dink ek die hele tyd God wil net opereer. Nee, hy wil nie net die hele tyd opereer nie. So gaan nie net na God wanneer daar krisis is nie. Want dan gaan jy God leer ken net as 'n dokter en jy gaan dit nie verstaan nie. Want dit is nie gesond nie. Verhouding is nie gesond want want God is nie net 'n dokter nie. Die verhouding is nie eens gesond laat hom dokter wees terwyl hy van jou beskerming en terwyl hy van jou gesondheid, maar laat hom pa wees, laat hom vader wees, laat hom jou god wees, laat hy seun die koning wees, laat hy seun die bruidegom wees en jy die bruid. Hallo. Ons is nog, ons is nog met mekaar. Dit is so 'n ding voor my gesit dat ek nie sien hoe lare dit is nie, nê. Goed. Daar's hy. Hoofstuk 2 vers 1, maar spreek jy wat by die gesonde leer pas. Spreek dit wat by die gesonde leer pas. Die woord is gesond en spreek jy die gesondheid. Kom ons sê ek spreek gesondheid. Wanneer ek die woord spreek. En ek praat nie net ek praat nie net van wanneer jy siek is nou spreek jy terwille van dat jy gesond word nie. Hy sê jy moet spreek dit wat gesond is sodat deur jou woorde ook dan niemand gesiek gaan staan en siek word nie. Wie het dan misselik en siek gevoel met iets wat iemand gesê dat jou siel sommer siek voel. Hallo maak seker dat sy gesonde woorde so tot jou spreek dat jou uh hoe sê ons immuniteitstelsel so goed is dat as hy dink kom hy kan niks aan jou doen nie. Hallo ons is ons met mekaar. Ons praat van net my weekwoord Titus 3. En ehm um, kom ek eindig maar by die 20% van die preek. Vers 10. 2/10. Hulle moet niks ontvreemd nie, maar alle goeie trou betoon. Dis nou ek en jy. So dit hulle die leer van God ons verlosser in alles kan versier. Versier. In die Engels praat jy van so that you can adorn it. In 'n ander vertaling so that you can make his word attractive. In die verlede nie meer in die toekoms nie is daar soveel miljoene en dalk biljoene. Jy well, kyk na die Christen en sê nee lief wat land ek wil nie 'n Christen wees nie. Maslik. Maslik. The gospel was not made attractive. Maar wanneer ek akkurate daarmee God kan leef en toe dat dat sy lieflike woord lieflik die voete op die berge van wie wat die evangelie van vrede bring, die goeie nuus, die goeie nuus, lieflik daardie voete, die voete vir die bereikheid van die evangelie, lieflike voete. Almal sê lieflike voete. En kan kan almal sê so maak lieflike voete. <laughs> OK. Onthou nou. Wat in die moeilikheid was En as jy er sekere voete daar aangekom het en jy geweet hier kom moeilikheid. As jy op pa se voete gehoor het of iemand se voete gehoor het dat jy nie wil hoor nie, <coughs> dan kom nou 'n boodskap by jou voor uit die voete <coughs> die persoon gebring het. Jy het daai klare boodskap. Was dit net met my? <coughs> dat jy geweet hier kom moeilikheid. My <coughs> ma en broer my sê so moet die Christene as hulle sien daar kom daai Christene want die mense weet hierkom liefelike voete. Ag, die Here gaan jou help, die Here gaan my help wanneer jy in die woord inklim. Saam met die Heilige Gees moet dit liefelike voete wees wat hier deur jou siel loop, deur jou emosies, deur jou drome, deur jou begeertes, deur jou strategieë, deur jou planne. Moet dit liefelike voete is wat weet wat die woord saam met die Gees deur jou trap. Het iemand al gehoor as iemand met iemand vieslik was. Wat jy sê, hy het my vertrap. Hy het nie op, op jou gespring op en af soos op 'n trampolien in jou vertrap nie. Hallo? Hy het op jou siel gespring, op jou emosies, op dit wat jy beleef in jou lewe. Hy het jou vertrap sy woorde. So is daar liefelike voete wat in jou lewe kan trap want iemand mense gaan trap in jou lewe. Of jy nou wil hê of nie, hulle gaan trap en ek kan besluit. Nou daai oor wat sê niemand gaan op my so trap nie. Dan staan hy baie keer ongelukkig in die vlees op met met 'n stuk robbies en hy vertrap sy eie lewe somme namens die persoon. Ek gaan nou nie toelaat, jy weet, dat eh uh, Kobus my vertrap nie. En ek staan op en ek doen dit somme namens hom en vertrap my eie lewe. Die mooi wat God vir my gegee het. Wat 'n fool. Nie meer nie in Jesus naam. Nie een van ons nie, nê. Hy wil sy terug. Hy hoef nie eers te werk nie. Jy sal sommer vir sy werk vir hom doen. Mag dit nie so wees nie. Maar laat ons sê Here, dat soos wat hy gesê het, hy diep spore in my lewe getrap. Ek ken hom, nê? Nee? Dit nie hoekom ek dit in die Engelse diens gaan sê nie. Hy diep spore in my lewe getrap. Maar in elk geval Bottom line. Maak seker dat mense diep spore in jou lewe trap wat deur die gees gelei is. Maar jy kan nie eendag staan vanuit 'n seer kry, vanuit 'n situasie, vanuit opinies van mense, vanuit 'n oefening. O God, gaan genees. Ek moet wete hyso wat nie seer gemaak is al deur mense nie. Hallo. Kom ons kyk wie lieg. Staand. Seer gemaak is deur mense en seer gemaak is deur jouself man deur die robbies wat ek en jy geglo het. Maar God wil kom. En hy wil hê mense moet diep spore in jou lewe trap. En as jy nie sekere mense gaan toelaat nie, gaan ander mense sonder jou toestemming diep spore in jou trap. Sonder jou toestemming. Maar jy kan met jou wil onder God se wil die hek toesluit versekere robbie sekerre ek wil nou sê mense maar versigtig nie mense wat jy nog oordeel het en wat jy nog afeit me het nie nee maar dat jy sal toelaat dat mense wat God in jou lewe gebring het en die ergste van al se is hulle gaan foute maak ho ek wil nou nie sê almal sê ho nie <laughs> maar haha, mense gaan foute maak hallo Alho kan jou seermaak sodat jy geleentheid het om genade te gee. Geleentheid het om vergifnis te gee. Geleentheid het dat die bloed deur jou werk sodat die bloed vir jou werk. Want net soos wat jy vergewe, so sal God jou vergewe. So wanneer jy geleentheid het, maar mense gaan foute maak, klaar. Hulle gaan jou seën, maar hulle gaan jou teleurstel. En as jy in daai plek is, het jy 'n geleentheid. Nie 'n verleentheid nie, jy het 'n geleentheid. Verleentheid as jy jouself nie kan vergewe nie. Jy het 'n geleentheid my broer, my sus om jouself te vergewe en ander te vergewe. Nou soos wat die woord sê, jy moet die Here jou God lief hê. En dan moet jy jou naaste lief hê soos jou self. Nou wil ek sê Jy moet so God se vergifnis kan ontvang sodat eerstens, eerstens jy jou vergifnis vat wat God jou gegee het en jou self vergewe vir dit wat verkeerd was in jou lewe. Andersins kan jy nie mense vergewe nie. As jy sukkel om jouself te vergewe, gaan dit vrek moeilik wees om ander regtig uit jou hart te vergewe. Jy gaan dit kan sê, dis reg. Sê dit. Sê die waarheid sodat jy kan genees word deur dit en dit kan glo ek kies om te vergewe ek kies om te vergeef maar maak seker jy vat dit jaag emosies gaan nie altyd so sê nie saak met emosies heel eerste dit gaan met die tyd gesond word maar jy maak daai keuse hallo siel nog hier maar die probleem is ons daai daai skakel in die middel van God wat my vergewe in beginsel die waarheid in Christus het God jou klaar vergewe Jy vat God se vergifnis vir jou wanneer jy dit glo. Daai klomp in in, in Irak, daarso in Rusland, daar in Oekraïne, daai ouens, God het hulle klaar vir, vergifnis is klaar beskikbaar vir hom. Vir elkeen. Vir die biljoene daar buite, die vergifnis is klaar beskikbaar vir die wat die naam van Jesus as daai vloekwoord gebruik. Vergifnis is beskikbaar, maar as dit nie in geloof gevat word Ek kan ek die werk nie. Maar ek vaar dit deur die bloed van Jesus. Ek aanvaar wat Christus vir my aan die kruis het doen. Maar dan kan ek dit gevat het ek gaan hemel toe. Maar die res van my lewe is 'n enorme stryd. Hoekom? Want jy vat nie daai vergifnis wat jy van God het en vergeefwe jouself. Sodat met die vergifnis vir jouself vir jou om te kan wees voor God in sy teenwoordigheid en dit te kan geniet me die woord want jy het jouself vergeew en nou kan jy die woord meer geniet andersins jy lees die woord en jy lees net pakslaa en pakslaa en ooh tog en dit en dit maar as jy jouself vergeew het is dit so 'n diewe kosbare vlak met die woord sodat dit vir jou oukei okay is en nie 'n stryd is om ander te vergeew maar die stryd om ander te kan vergeew begin eers deur dat jy jouself vergeew Omdat jy openbaring het dat God jou vergewe. Amen. Kom ons lê die fondasies reg en die gesonde leer van die woord kan werk en ek kan gesond word. En ek kan mense geniet en daar's 'n paar wat ek kan vertrou en ek kan weer toelaat dat mense diep spore in my trap want jy laat hulle nie toe om diep spore in jou te trap nie, daai duiwels sal diep spore in jou trap, maar iets sal trap. En in daai trap sal dit saamwandel wees of in daai trap sal dit vertrap wees. Ons kies dit saam in die Heilige Gees. Vra Heilige Gees, saam met wie moet jy daarin pad stap? waarin God vir jou geleentheid gaan gee om te vergewe. Geleentheid gaan gee om lankmoedig te wees. Geleentheid gaan gee om genade te hê en kom naby aan mense waar jy sulke voorregte mag hê. <laughs> sulke voorregte mag hê om hulle te kan vergewe en Ah, iets o so 'n paar van ons nê. Hooplik nie net ek nie. Waar die potensiaal daar is nie weet dat ons nou die tipe mense is wat baie keer vergeewe moet word en genade moet kry en mee lankmoedig moet kan wees. Hallo, jy moet jy lê like heilig hoor. <laughs> ja. OK. Ek sluit dit. Ek sê sodat jy leer van God ons verlosser in alles wat ons het kan versier hy praat so soveel ander plekke. Je spreek hierdie dinge, vermaan, bestraf, vermy seker goed, vermaan. Maak dit reg, et cetera, et cetera. Klomp. Maar kom ons vertrou God dat ons hom verstaan wanneer hy dokter is, wat sny. En net ek nie die dokter fight en dink hy's die duiwel nie. Sy so hý altyd dink die dokter is die duiwel. Wat? Dit ding is gaan met jou gebeur. Dan dan Daar is baie keer siekte in my siel, daar is baie keer krankheid, daar is baie keer goedjies. En God en sy genade gee vir ons die dokter. Want die dokter werk ongelukkig baie keer deur mense ook, jy weet. Dit is nie net jy en God en die woord nie. <tries> Dit is waar ons mekaar nodig het. Dis waar die liggaam onderskei wanneer die res van die liggaam my vinger het ek seer gemaak maar die immuniteit in my voorpunt van my vinger is nie hoog nie sodat ek, ek gaan met 'n krisis sit vir die res van my lewe. Nie die immuniteit in my liggaam. Die immuniteit in die liggaam van Christus gaan maak dat jy gesond kan word, maar die immuniteit in die liggaam van Christus. Maar as hy nie 100% gesond is nie, kap hom af, dan gaan hy nie daar met sy immuniteitjie gesond word en pof harder nie. Hallo. Here, ons is vir u. Vader en moeder. Ons het nodig dat u kom en jerself manifesteer soos wat u wil. Vergewe ons Here waar ons hier baie kers in boksies gesit het onder bepaal wat u mag wat u nie mag nie. Vergewe ons Here dat ons eers wou verstaan volgens ons logika. Here, dankie dat u vir ons u logika gegee het in ons gees. Vader, ek bid dat elke bottie sussie in hierdie plek u logika sal eer en respekteer. Ek bid Heilige Gees dat soos wat elkeen van ons 'n keuse maak om by u woord uit te kom, om met u woord 'n fondasie, 'n platform te skep vir u om te werk in ons lewens. Here, ons kies dit vanmôre aan se eenheid in die naam van Jesus en ons sê elke platform wat geskep is vir ander geeste en vir ons vlees vergewe ons daarvoor Vader. Ons wil dit vanmôre afbreek. Ons wil van daardie platform afwegstap vanmôre in die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Daai negativiteit, daai negatiewe emosies, daai wat ook al se stryd Here, in die naam van die, ons lê dit neer. En ons kom na die liefelike evangelie van vrede wat ons met U kan beleef Vader. Ag Here, maak ons gesond sodat ons kies om u woord te ontvang wat gesond is. Heere, help Here ons om geloof te hê in U as 'n dokter wanneer ons baie kere in narkose moet gaan en nie en nie stry teen die operasie nie, Here. Vergewe ons daarvoor, Vader. Herenoem, dankie vir U woord wat ons gesond maak. Dankie dat U mense in ons lewens gesit het. Here, ons vergewe daardie ouens wat oor ons lewe getrap het op 'n verkeerde manier. Here, ons vergewe hulle in die naam van Jesus. En Vader, gee vir ons die genade elkeen van ons om weer toe te laat dat daardie mense diep spore in ons lewe kan trap. Here, want ons wil nie hê demoniese geeste moet in ons lewe trap nie. Maar U ken ons wat U in ons lewens geplaas het. Ons kies om ons harte oop te maak vir U Vader. Alre gees, ek bid dat U vir elkeen van ons sal wys wat se genesingsprosesse nodig is sodat ons in so lewe kan kom sodat ons U woord dat U woord aantreklik sal wees. That your word will be attractive flow. Dat U woord versier kan word. It will be adorned. Dankie Here. Ons wyl dat die vlees aantreklik sal wees. Ons weet dat dit sal aantreklik wees net om ons eie opinie te lig. Maar ons kies deur die Heilige Gees dat U woord aantreklik sal wees vir ons. En dat mense na ons lewens sal kan kyk as diensknegte van God, as gestuudes van die Here. En dat hulle geloof sal kan groei. Help ons om U woord getrou te spreek tot dit ons het glo, Here. Haal wil ons koppe van ons sê dis belaglik. Haal wil ons koppe van ons sê jy glo dit in elk geval nie. Here help ons om getrou te wees deur u die Gees. Wek in ons daai getrouheid Heilige Gees as vrug van u Gees. Wek in ons daai getrouheid om die woord van God te spreek tot dit ons dit glo. En dan met geloof 'n oorwinning te kan vat vir ons lewens. Ons kies dit vanmôre in Jesus naam, in daaryn naam alleen. Amen, Amen, Amen.